Goeiedag en baie welkom weer by jou spesiale bederf. En vandag sinne nommer 95 se tema is: God is soos kinders se dink oor God. Wanneer hulle gevra word, hoe is God? Dan was die volgende hulle antwoorde. Die eerste een: God is soos 'n groot sagte teddybeer. Hy hou my vas en gee my drukkies as ek bang is. En hy slaap nooit, want hy kyk heeltyd na my. Die tweede een: God is soos my oupa se ou radio. Hy's oral in die huis en speel altyd die mooiste liedjies in my hart. Nommer 3: God is soos 'n superhero sonder klere, want ons klere pas nie vir hom nie. Hy kan alles sien en hy help my elke keer as ek val sonder om moeg of kwaad te word. Daar's maar min dinge wat vir 'n kind so lekker is soos 'n verjaardagpartytjie. En daarom die vierde ene sê: God is soos 'n verskriklike groot verjaarsdagkoek met baie kersies. Hy proe lekker vir almal en daar's genoeg vir my en my sussie en nog vir die kat ook. Nommer 5 sê: God is soos die son op 'n dag waar daar nie wolke is nie. Hy maak alles warm en lig, selfs al reën dit en sit ek in my kamer met die gordyne toe. Nommer 6: God is soos my ma se selfoon. Hy antwoord altyd as ek bel, al praat ek net nonsens, en hy word nooit kwaad nie. Nommer 7: God is soos 'n groot boom in die park. Hy gee koelte vir almal en as ek huil, dan waai hy sag met sy wind deur my hare. Nommer 8: God is soos 'n towenaar met 'n towerstaf en 'n baie groot hoed. Hy maak wonderwerke soos reënboë en babietjies en hy deel sy towerkuns met my. Nommer 9: God is soos my slaapkombersie. Hy hou my warm in die nag en ruik na liefde, selfs al was ek stout. Nommer 10: God is soos 'n beste vriend wat nooit huis toe gaan nie. Hy speel saam met my in my drome en hy lag saam as ek giggel oor dom goed. En nommer 11: God is soos 'n groot swembad vol water. Hy is diep en vol pret en hy laat my nooit sink nie al swem ek verkeerd. Nommer 12: God is soos my pa se groot en sterk arms. Hy tel my op as ek moeg is en hy dra my ver, ver weg van die spooke en monsters af. Ai, nommer 13 is vir my een van die mooistes. Hy sê: God is soos 'n reënboog na die reën. Hy maak alles mooi na 'n slegte dag en hy beloof hy sal nooit weer alles wegspoel nie. Nommer 14: God is soos 'n groot storieboek. Hy ken miljoene stories en my ma lees dit vir my. En al sy stories het mooi eindes. En die laaste een vandag: God is soos my troeteldier hondjie. Hy is altyd bly om my te sien. Hy swaai sy stert as ek bid en hy lek my trane af. Die opregtheid van 'n kind. Dis hoekom iemand gesê het: wanneer ek na kinders kyk, sien ek God se gesig. Daardie opregte, onbesoedelde eerlikheid en bo alles om die lewe te geniet waarvoor God dit gemaak het, 'n wonderlike, opwindende avontuur saam met hom. Mag jy hierdie naweek op 'n baie besondere manier ook van God se liefde, sy nabyheid bewus word en mag jy ook elke oomblik saam met hom en jou geliefdes geniet. Liefdegroete, sakkevol seën, Shaal.